Ande, stukken gemis het, ek gaan net op YouTube gaan kyk, en sien waar ons die afgelope paar weke gesels het, en ons paard vandag, jy sê gelief, gegee. En ek dink ek gaan op al baie interessante stellings maak vandag, die sombaar. Kom ons gaan eerst naar die Bijbel toe, en ons lees Johannes 6, vers 35, wat sê, en Jesus sê vir hulle, ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom, sal nooit honger kry, en wie in my glo, sal nooit dors kry. Ek is die brood van die lewe, Jesus gesê. Ek wil begin met 'n gedig van Jan Spies. Nou, dit is nie 'n grap gedig, dit is 'n ernstige gedig. As jy van Jan Spies kan onthou, alhoewel ek van hier kom, Jan Spies kan lekker onthou, is hy lekker kapitaal koffie, nee, maar dit is so. Maar, hy het 'n gedig geskryf, die volgende sê, ek is 'n klip gesit, en as jy een dag reg loop, vasthou, en die mate waarmee daar gemeet is, moet die klip soek nie, jy, vat sommer, en moet die dink nie, hier is ek, en gooi. Ek is 'n brood gesit, jy, en as jy een dag reg loop, uit jou, met die mate waarmee daar gebak is, moet die brood soek nie, jy, vat sommer, seep sommer, breek sommer, en moet die dink nie, hier is ek, en geef. Vat die brood, jy, neem dit, seën dit, breek. Wanneer ons gee, wanneer ons tot daai punt kom, waar ons besef ons gee, kom ons geliefdheid in God tot die vorm. Wanneer ek op daai plek kan kom waar ek gee, hoor mooi, kom die volheid van geliefdheid met God tot sy vorm. Walter Boegeman het gesê, as mense vergeet dat Christus die brood van die lewe is, begin hulle gemorskos te eet. Dit geld ook vir die brood wat ons is in Christus. As ons vergeet dat ons brood is vir mekaar om te eet, dink ons, ons is gemorskos, is ons tevrede daarmee om vermors te word en mekaar te vermors. Dit is seker echt menslik om op 'n punt te kom, wanneer mens praat van gee, dan dink jy, ag, gaan dit nou alweer daai nie praat. Wat dink ons as ons dink aan gee, dan dink ons, wat? Wat wil jy nou weer hê? Geld? Besittings? My tyd? My energie? Wat wil jy nou alweer hê? En hoe moet ek dit alweer doen? Moet ek nou weer sommetjies maak, dat ek seker, moet ek nou weer my tyd so skeduleer, dat ek nou weer seker, dis ons dink nou weer. Ons dink, dit is nie die ding, maar dit is wat die mensdom wil hê, wanneer ons praat oor gee, is hier nie so van. Maar wat van as gee op 'n plek kom, waar ek sê, God gee, gaan nie net oor geld, en rykdom, en energie, en besittings, en spesiale talente wat jy nodig het, en so. Want dit is ook goed om te gee, moet jy fout maak, jy moet nie opgegee, asseblief. Maar dit is nie waar dit is nie. Wat van as jy op 'n plek kom, waar jy net, dalk vir jou buurvrou, vir jou buurman iets spesiaal doen, wat ek hulle lewe vir. Of op die straat te loop, en as jy ook nou raak te loop, en dit is maak te gee. Wat is dit as om te gee meer verg, om net iemand anders in sy lewe op te help? Wat is dit as dit gee, as jy werklik gee, dat dit jou iets sal kos? As dit in die hoofde wat jy het.
gesien. Die wêreld moet eers blootkom voor hulle glo. Daar is dood. Met 'n hoofletter. Die wêreld moet eers bloot kry voordat hulle glo daar is 'n dood. Want jy sien Jesus het gesê, ek en jy is sy hande, sy voete, sy mond. Wat moet gebeur? Wat die mense aanraak in die kop en wat poel, wat die dood is. Maar wat se brood? Poel hulle, brood, poel hulle, ook vermiste brood as daar brood is. Poel hulle, 'n brood wat dan styl is. Poel hulle, 'n afgeskeepte brood, of ons gister in 'n gesprek gehad het, met al die goed wat hulle deesdae in die brode en in die melk en al die goed gooi. Is daar ook sulke lande gifstowwe in jou brood wat mense siek maak? Wat is dit as mense aan jou poel? Die ware geskenk is nie wat jy kan bied, maar in wie jou ontbied het. As dit om indruk te maak en om werklik te gee, moet ek uit my oorvloed uitgee en my wonderlike talent volle samestel en moet ek kan gee en mense kan tevrede wees. En sal tevrede wees. Vir oomblik, ja. Beïndruk jy mense. Dalk met jou titels. Dalk met jou ryk. Dalk met jou charismatiese persoonlikheid. Dalk. Maar ware geskenk is werklik waar om iets te gee. Dat jy nou sê, omdat jy iets gee van die persoon, die iets wat jou ontmoet. So wat gee jy? Dat jy wie jy is. Jy gee wie jy is. So wat is dit wat jy gee en wie jy is? Die gawe van die lewe skyn juist daarin. Deur hierdie gebaar wat jy vir iemand gee. Hierdie song wat jy gaan sing vir iets vir wat jy nie vir teen betaal vir iets. Hierdie daad wat jy aan iemand doen, is dit nog nie baie vir my te betaal. En in dit tyd ervaar mense die vrede wat jy ervaar. Ervaar hulle die vreugde wat uit jou binnestem kom, ervaar hulle die wie jy is. So het gaan jy altyd oor hierdie beide faktore om te gee. Gou maar wie jy werklik is wat jy gee. Jou lewe en die dood kan suiwer 'n gawe wees as jy dit oopstel aan die groot gewer, die dood. So, om werklik waar die ek is te wees, die wie ek is te kan gee, moet jy eers blootgestel word aan die brood van die lewe en by daai brood eet en dat daai brood deel van jou kan wees sodat jy brood vir ander mense kan wees. En dit my laat wonder, is dit hoekom die kerk op 'n toestand is waar hy is en die broodbeker uitdeel is omdat ons nie by die brood van die lewe toe? Omdat ons nog nooit werklik waar by hierdie brood uitgekom het. Die wêreld wil nie 'n mooi presentation soek nie. Hoor my. Die wêreld is moeg vir al hierdie mooi woorde wat vanuit die kerk uitkom. Met al die mooi goed in die bord. Die wêreld soek die ware aksie van bodene om samelewing te ontmoet. Hulle sê die ware jy. Maar ons kan nie die ware jy gee nie, want ons is nie by die ware ek nie, want ek het nog nie by die brood. Ek wil jou challenge vir my. Om hierdie plek te kom te gee. Dat dit wat jy gee is om waarlik te gee wat jy is.
seker wat is nie. Ek het vrydag gepraat, ek het die klomp broer, wat jy saam bid. En ek kom by die gesprek en ek sê, waar is jy? As jy jouself evalueer vandaag, waar is jy? Jy is al te stil. Ek sê my laat het doen. Kan jy onthou die tekst vers in Genesis? Daar het Adam en Eva opgemors het in hulle lewe. Vra God net hierdie Genesis. Genesis 3 vers 9. Waar is jy? Waar is jy? God stel belang. Ek wil afsluit vanoggend met een gesprek wat mense gehad het met een profeet met een spiewende Khalil Gibran. Is hier een ding meer geskryf en die ryk jongman gesê vir praat met ons van geef. En hy antwoord, ek wil het vir lees. Wanneer jy van jou besittings geef, geef jy maar min. Dit is wanneer jy van jouself geef, wat jy werkelijk geef. Want wat is jou besittings anders, as goed wat jy behou en oppas met vrees, dat jy dit môre mag nodig krijg. En wat is die vrees vir gebrek anders as gebrek self? Is die vrees vir dors, wanneer jou put vol is, nie die onlesbare dors nie? Daar is diegene wat wind gee uit hulle oog en hulle gee dit ter wille van erkenning en hulle verborgde begeerte maak hulle liggawe skade. En daar is diegene wat wind besit en dit alles gee. Dit is hulle wat aan die lewe en die bedadigheid van die lewe glo en hulle koffers is nooit leeg. Daar is diegene wat met vreugde gee en daar die vreugde is hulle beloning. En daar is hulle vir wie dit seer maak as hulle gee. En hulle word deur daar die pijn gedoop. En daar is diegene wat gee sonder dat dit hulle seer maak, maar wat ook nie vreugde soek nie, en gee sonder om gedagtig te wees aan deugde. Hulle gee soos die witte, wat in die vallei daaronder haar geerigheid en die ligheid en uitwasing. Deur die hande van sulke gewers spreek God, en die hulle oor glimlach hy met die aarde. Dit is goed om te gee wanneer jy gevraag word, maar dit is nog beter om ongevraag te gee omdat jy begryp. En aan die vrygewig is die soektocht na iemand wat sal ontvang vreugde groter as die van gee. En is daar iets wat jy wil terughou? Alles wat jy het sal eendag gegee word. Gee die halve nou, so dat die seisoen van gees op jou mag wees, en die van jou erfgename neem. Jy verklaar dit was, ek sal gee, wat slechts aan die verdienstelik is. Die bome in jou vruchte boot sê nie, so nie, ook nie die kinder in jou weiveld nie. Hulle gee so dat hulle kan lewe, want om terug te hou, is om te sterwe. Want in werkelijkheid, is dit lewe, wat aan lewe gee, terwyl jy, wat jouself vergewe ag, slechts maar getuie is. Ek wil jou nooit vandag, dat jy sal gee. Ek sal gee vanuit wie jy is, en nie uit jou hoof nie, en of uit jou skuld gevoel, of uit die idee, maar gee,
nou vir hy stuk wat hy sê, om te gee sonder om te vra. Gee. Want dit is wat God gegee het. Hy het die woord gegee. Die woord is gegee en is gegee. Ons is deel van die woord. Want ons het geëet van die woord. Maar jy het die woord wat jy gegee het. Woord is. Want jy gaan is die kap uit die woord. So dat hulle ook gelief. Jy het baie dankie vir die groot gegeven wat dood gebreek het vir my, so dat ek in die help my, as die dood beklein het ek nie, om te kan breek, en kan sien, en ander mense sê dit. Help my, Heer, om werkelijk waar, een gewer te wees, dat sal uitdeel, dat ek moet vat. As geliefde, help my om uit te storm, myself uit te storm op die gegeven, so dat ek hier vol kan word. Dankie vir wat ek reeds ontvang, dankie dat ek kan gee, en dat ek in Jesus' naam.